'n Bakkie, 'n visstok, 'n daktent en 'n lekker naweek saam met die manne. Dit klink sommer ons klaar na daai perfekte resep vir 'n kuiertjie uit die boonste rakke. En dis presies wat ons kry in die splinter nuwe enkelsnit. Koop vir jou 'n bakkie, soos wat jy hom sopas beloer en geluister het van Dassie en Robbie Wessels. En man, dis so lekker dat julle saam kragtig gespan het en met hierdie lekker sang voor vandag gekom het. Welkom ook, manne. Dankie man, Pieter. Dankie baie. Lekker om hier te wees. Dassie, kom ons begin sommer by jou. Is ek reg as ek sê koop vir jou 'n bakkie kom eintlik half uit die huis uit? Ja, so Vertel bietjie. vir my. So dit gaan oor my ma en my pa. My pa is baie lief vir visvang en weggaan en goed en hy is altyd so versigtig om my ma te vra om weg te gaan. Meanwhile, elke keer as hy vra, sê hy net asseblief, vat jou goed, gaan net die naweek. Ek wil bietjie series kyk en by die huis wees en rustig wees. So ja, dit is maar net samevatting van dit. Sy is eintlik baie bly. Sy sal dit nooit eintlik te kenne gee nie. Ja, maar baie baie. Robbie, en is lekker. Ek meen julle albei is lekker bedrywig en besige goeters, maar hoe gebeur dit toe nou? Het julle saam vir 'n naweek bietjie gaan visstokke uithaal of hoe dit gebeur? Wel, dit het nou so gevoel met die musiekvideo asof ons dit nou gedoen het, jy weet, maar nee, ou Dassie het my 'n boodskap gestuur op 'n stadium, gesê hy het hierdie lekker song wat hy geskryf het. Kyk, toe ek hom maar eerste keer hoor, toe sê ek nee, ek is in. Dit klink amper dieselfde, jy weet, baie van ou Dassie se stories voel vir my nogal in my kraal en ek het dadelik ja gesê. Julle deel daardie stories. En hoekom dink julle dis ook 'n liedjie wat almal mee gaan identifiseer, nie waar nie? Ja. Ja, wat absolutely. Manne weet en dames, manne oor die lekker daarvan, die dames seker ook maar vir hulle lekkerte van nou soos alleen. Nee, kyk, ja, absoluut, maar ek dink daar sekere dames daar buite wat seker ook van kamp hou, maar mans seker meer, maar ja, hierdie is so lekker kamp, buitelug, jy weet, 'n adventure tipe song. En ook jy het glad nie geskroom nie. Ek meen nou Dassie, jy het geweet hy hou van sy stories en om dit te verwoord. Ja, kyk, dis eintlik vir my half 'n groot full circle. Ek het groot geword met Robbie se musiek en is baie geïnspireer deur sy humoristiese skryfstyl en goed soos dit en dis maar waar dit vandaan gekom het en ek het aanvanklik die liedjie vir hom geskryf, maar toe besluit kom ek vat 'n kans en kyk of die ou nie lus is om dit saam met Sal my jy te dit saam met my doen? Ja. Sy. Dit is so voorreg, hoor, en ek sê vir Dassie, ons sit daar by die see in Struisbaai waar ons die video geskiet en ek sê vir hom dis die heel eerste keer wat ek nog ooit 'n musiekvideo by die see skiet. Wat 'n voorreg om dit saam met Dassie te doen daar in die pragtige Struisbaai. Eintlik dink hy jy moet maar meer met sulke gedagtes vorentoe kom. Asseblief. Dassie, ek gaan hierdie song saam met jou sing, maar waar neem ons hom op? By watter see doen ons dit hier? Ja. Dassie, jy is ook maar in die bakkie omgewing, jy weet, as jy nou nie op die verhoog en goeders die 4x4 bedryf en so aan, vertel. Ja, ek het 'n besigheid saam met een van my goeie vriende, Van Ventures Four Wheel Drive in Outdoor, wat ons spesialiseer in Land Cruisers. Die meeste van die bakkies in die video was ons betrokke by die bou van die bakkies en goed soos dit. So ja, dis 'n groot deel van my lewe is die kamp en 4x4 en alles met wat saam met dit gaan, ja. Hoorie, maar ek moet vir beide van julle, julle hou van die humor aanslag as julle liedjies en so skryf. Maar elke liedjie het tog altyd 'n dieper betekenis, nie waar nie, Robbie? Met jou goeders, Dassie, met jou ook. En dieselfde ook wat hierdie liedjie aanbetref, nie waar nie? Ja. Ja, absoluut. Jy weet, ou Dassie in die bruggedeelte van die song, jy weet, dit is vir my nice as daar altyd so 'n bietjie van 'n boodskap is. Dis tongue in cheek, want ek het gesien ook, jy weet, ons het daar in Struisbaai ons een aand vir die manne so maar gesit en sing daar by 'n huis. Toe besef ek ons het eintlik maar baie dieselfde humor. Humor sin, jy weet, so is lekker. En dit is tog die humor wat 'n ou partykeer 'n bietjie laat vergeet van die realiteit, my jou herinner aan wel, ek sit nie alleen met my probleme of met my dinge nie. Absoluut. Ek dink as jy mense kan kry om te relate met die liedjie en mense wat party mense, dink ek, voel dit dis nie normaal om te wil weggaan 'n bietjie en te wil wegbreek en goed soos dit en om dit op jou eie te gaan doen, bedoel ek hier, maar op die ou einde van die dag is dit jy moet uitkom en jou ding gaan doen ook, voel ek. Toe is 'n party three se crowd, manne, ek het gesien julle twee was net daar, so daar is 'n derde plekkie vir my, so asseblief, ek kan saamgaan met die volgende een. Rob, net so vinnig, waar gaan ons hierdie liedjie kan sien en hoor? Man, nou Pieter, hy is op al die streaming platforms obviously nou beskikbaar, jy weet, so die manne kan hom luister op Apple of Spotify en dan moet hulle net ek en Dassie se Facebook en se socials dophou wanneer ons hom saam gaan doen op 'n stage. Ons sal julle dophou, maar ek weet hy kom eers komende Vrydag uit. So ons kan nie wag om hom te sien en te beleef nie. Maar manne, of dit nou hierdie Vrydag uitkom of al uit is, ek kan nie meer onthou nie, maar die musieke oorstroom vir ons en ons is bly julle het dit met ons gedeel. Dankie. Lamberts Baai is dalk die volgende een waar ons 'n bietjie kan gaan. Dit sal lekker wees. Daai sal lekker wees. Dassie en Robbie, kyk uit vir hulle enetjie, kry vir jou of koop vir jou 'n bakkie. Dis al van ons kant af. Ons sien julle môre weer klokslag terug hier vir Goeiemôre, Good Morning. Vir my en die res van die span. Mooi bly, bly mooi en sorg dat jy nooit ophou droom nie. En as jy nie verskil kan maak nie, wees die verskil. Lekker dag.